In vandag se video gaan ons voorbeelde behandel. Kom ons kyk na voorbeeld 1. Los op vir x as hulle vir jou x kwadraat min 5x min 14 gee. Die eerste vraag gaan wees, wat is die faktore van 14? So die faktore van 14 is 1 en 14, 2 en 7. En dis wel dit. Nou, ons het nou faktore. Nou vra hulle, wat is die faktore van 14 wat vir jou afgetrek 5 gee? Nou, afgetrek 5 gaan 2 en 7 wees. So jy gaan 'n x hê en 'n x hê, 'n 2 en 'n 7 hê. Die simbole gaan verskil en die grootste een gaan 'n negatief kry. So jy gaan sit met 'n x plus 2 en 'n x min 7 gelyk aan 0. Dit wil sê x is gelyk aan negatief 2 of x is gelyk aan 7. Kom ons kyk na voorbeeld 2. Voorbeeld 2 gee hulle vir jou breuke. Nou wat weet ons van breuke? Breuke, as almal breuke is, dan moet jy 'n KGV kry. Nou jy sit met 'n x plus 1, 'n x min 2 en 'n x plus 1. So jy wil almal se basis hê as x min 2 maal met x plus 1. So dis waarna jy wil streef. So nou gaan jy begin deur hierso te maal met 'n x min 2 bo en onder, hier te maal met 'n x plus 1 bo en onder en hier te maal met 'n x min 2 bo en onder. So, nou gaan jy werk met 'n 2x plus 4, gaan jy maal met 'n x min 2 op x plus 1, x min 2. En hier self dan die kant 6 x plus 1 oor x plus 1 maal met x min 2. En jy gaan dit gelyk staan dieselfde 2 x min 2 op x plus 1 x min 2. Nou, jou basisse is dieselfde. So sodra jou basisse dieselfde is, val jou basis weg en jy werk net met jou teller. So jy gaan nou hê 'n 2x plus 4 maal met 'n x min 2 minus 6x plus 1 is gelyk aan 2x min 2. Nou, kom ons werk met hierdie een. Positief maal positief is positief. 2 maal 1 is 2x kwadraat. Positief maal negatief is 'n negatief. 2 maal 2 is 4x. Positief maal 'n positief is 'n positief 4x. Positief maal negatief is 'n negatief. 4 maal 2 is 8. Hou die negatief. 6 maal met x is 6x en daai is positief 6 en jy gaan 'n 2x min 4 hê. So nou vat jy oor. Nou gaan jy sit met 'n 2x kwadraat. Daai kanselleer mekaar uit. Min 8 min 6x min 6 min 2x plus 4 gelyk aan 0. Nou gaan jy gelyksoortige terme bymekaar sit. So daai, daai en daai en daai. Nou jy gaan met 'n 2x kwadraat min 8 min 6 gaan vir jou min 14 gee, plus 4 gaan vir jou min 10 gee en dan min 6x min 2x gaan min 8x gee. Nou skryf jy dit reg, 2x kwadraat min 8x min 10 gelyk aan 0. Nou gaan jy reg deur deel met 'n 0. So ek gaan net nou by hierdie deel aangaan. So jy gaan reg deur deel met 'n 2. Hoor my nou reg deel, okay? So jy gaan sit met 'n x kwadraat, 'n min 4x en 'n min 5 gelyk aan 0. So wat is die faktore van 5 wat vir jou afgetrek 4 gee. Dit gaan 1 en 5 wees. So jy gaan 'n x, x, 'n 1 en 'n 5 hê. En die simbole gaan verskil en die grootste een gaan die negatief kry. So jou antwoord gaan x gelyk aan negatief 1 of x gelyk aan 5 wees. Onthou, beperkings gaan wees x mag nie negatief 1 wees nie en x mag nie 2 wees nie. So in die geval gaan daai een uitkanselleer. So jou enigste antwoord vir voorbeeld 2 gaan x gelyk aan 5 wees. Maar jy moet maar nog steeds skryf. OK, kom ons kyk na voorbeeld 3. Jy sit met 'n vierkantswortel. Wat weet ons van 'n vierkantswortel? Eerstens isoleer en tweedens toets. OK. So jy gaan eerstens isoleer. So jy gaan aan die kant sit met 'n x plus 5 en aan die kant 'n negatief 1 plus x. OK. Dan gaan jy kwadrateer aan albei kante. Nou, hierdie kant gaan jy bly sit met 'n x plus 5. En aan die kant gaan jy basies, as jy hom nou reg skryf, x min 1, x min 1 hê. Nou, 'n x maal 'n x is x kwadraat, min 1x, min 1x, positief 1. So nou vat jy oor, jy gaan x kwadraat min 2x plus 1 min 5 min x. Nou gaan jy gelyksoortige terme bymekaar sit. So jy gaan werk met 'n min 2x, min x en 'n positief en 'n negatief. So jy gaan werk met 'n x kwadraat. Negatief, negatief gaan negatief 3x gee en daai gaan 'n negatief 4 gee. Nou wat is die faktore van 4 wat vir jou afgetrek 3 gee? Dit gaan 4 maal met 1 wees. En dan jou simbole gaan verskil, die grootste een gaan die negatief kry. So jy gaan x min 4, x plus 1 hê en x gaan gelyk wees aan 4 of x gaan gelyk wees aan negatief 1. So dis dan jou antwoorde. En belangrike ding, jy moet altyd jou antwoord toets. So nou gaan jy in jou sakrekenaar gaan in substitusie. So vierkantswortel 4 plus 5 min 4 gaan vir my negatief 1 gee. So hy werk uit. Nou vierkantswortel negatief 1 plus 5 negatief negatief 1 gaan vir my 3 gee. So daai een werk nie uit nie. So jou antwoord is x gelyk aan 4. Nou kom ons kyk na voorbeeld 4. Voorbeeld 4 vra hulle vir jou los op vir x, x kwadraat min 2x plus 3 plus 'n breek. Nou wat weet ons van 'n breek? Jy gaan regdeur maal met 'n breek. So dis die vraagie, x kwadraat min 2x plus 3 plus 2 op x kwadraat min 2x gelyk aan 0. Nou jy gaan regdeur maal met x kwadraat. Nou onthou, as jy enigiets maal met 0, is jou antwoord 0. So ek gaan nie eers die kant maal in die geval nie. So ek gaan net aan jou linkerkant werk. So jy het 'n x kwadraat, jy gaan die x kwadraat maal met 'n x kwadraat min 2x min 2x en jy gaan hierdie kant ook x kwadraat min 2x en jy gaan plus 3 x kwadraat min 2x en dan plus 2 gelyk aan 0. Nou, kom ons los hom gou op. Nou gaan jy sien, maar jy het klomp x kwadrate. OK? So jy gaan in x kwadraat min 2x gaan jy k in substitusie. So dis jou k metode. So x kwadraat min 2x gaan jy gelykstel aan k. So dit wil sê jy gaan nou hier stop en dan gaan jy sien, maar ek gaan met 'n x tot die mag 4 of 'n x kwadraat tot mag k werk. So dan gaan jy nou vashak. So ek wil dit nou gehad het dat julle sien jy hak vas. So dis wat gaan gebeur in vraestelle en dan gaan jy vashak en dan gaan jy nou dink jy gaan nie die som kan doen nie. Maar jy gaan die som kan doen. So kom ons kyk gou weer na die vraagie. So dis belangrik dat julle nou oplet. Sien jy dat hier 'n x kwadraat min 2x is? En sien jy dat hier 'n x kwadraat min 2x is? Nou gaan jy sê, stel x kwadraat min 2x gelyk aan k. So hier gaan jy k plus 3 plus 2 op k gelyk aan 0 hê. Nou gaan jy k regdeurmaal. So jy gaan 'n k kwadraat hê plus 'n 3k plus 'n 2 gelyk aan 0. Want k maal k is k kwadraat, 3 maal k is 3k en k 2 gedeel deur k maal met k gaan uitkanselleer, so jy gaan net met 'n 2 sit. Nou wat is die faktore van 2 wat opgetel vir jou 3 gee? 2 en 1. So jy gaan met 'n k en 'n 2, 'n k en 'n 1 werk. En die simbole gaan dieselfde wees, albei gaan plusse wees. So jou eerste antwoord gaan, ek gaan aan die kant werk. K is gelyk aan negatief 2 of k gelyk aan negatief 1 wees. Nou, in k se plek gaan jy instel x kwadraat min 2x gelyk aan negatief 2. So dan gaan jy x kwadraat negatief 2x positief 2 hê gelyk aan 0. En aan die kant gaan jy x kwadraat min 2x plus 1 gelyk aan 0 hê. Nou gaan jy oplos. Wat is die faktore van 2 wat vir jou opgetel 2 gee? Nou gaan jy sien, maar jy gaan dit nie so kan uitredeneer nie, so jy gaan jou formule gebruik van negatief b plus minus b kwadraat min 4ac op 2a. En jy gaan 'n error kry as jy hom uitwerk. So hierdie is 'n geen oplossing. Maar hierso gaan jy wel 'n oplossing kan kry. So jy gaan dan faktore van 1 wat vir jou opgetel 2 gee, gaan 'n 1 en 'n 1 wees. Simbole gaan albei dieselfde wees en dis negatiewe. So jy gaan met 'n x tot die mag 1 wees aan albei kante. Wat beteken jy gaan net een antwoord hê? Een antwoord en dis x gelyk aan 1. En dit is voorbeeld 4. Ok, kom ons kyk na voorbeeld 5. Voorbeeld 5 sê hulle vir jou, los op vir x deur middel van vierkantsvoltooiing. Nou wat weet ons van vierkantsvoltooiing? Daar mag niks vooraan wees nie. So jy gaan eerstens regdeur deel met 'n negatief 2. So jy gaan sit met 'n x kwadraat negatief 6x plus 11 op 2 gelyk aan 0. Nou, deur middel van vierkantsvoltooiing weet jy dat jy jou eerste terme gaan hou. So jy gaan 'n x kwadraat min 6x hou. Dan gaan jy eers plus, dan gaan jy minus, en hierdie vorm jou drie term. Nou gaan jy jou volgende doen. Jy gaan die x hou, jy gaan die simbool hou en jy gaan jou b deel met 2. So dis 3 en die kwadraat gaan buite gaan. Nou gaan jy hierdie oplos as negatief hakie 6 op 2, so dis 3, tot die mag 2, minus, of sorry, plus 11 op 2. Gaan vir jou minus 3 op 5 gee. Gelyk aan 0. So tegnies staan daar x min 3 kwadraat min 3 op 5 gelyk aan 0. Nou gaan jy x min 3 kwadraat gelykstel aan 3,5, want jy vat dit oor. Nou gaan jy aan albei kante met 'n vierkantswortel werk. So hier beteken jy gaan x min 3 hê, en aan die kant gaan jy vierkantswortel 3,5 gaan vir jou 14 op 2 gee. Plus minus 14 op 2. So jy gaan basies, of jy kan hom hou as plus minus 3,5. Okay? Nou wil jy x alleen kry, so jy gaan x oorvat. Nou daai word 'n negatief 3, so dit word 'n positief 3. So jou antwoord gaan wees 3 positief negatief 3,5. Wat beteken jy het of x gelyk aan 3 positief 3,5 of jy het 3 negatief wortel 3,5. So onthou, wanneer jy met 'n vierkantswortel aan albei kante oorsit, dan kry jy altyd 'n positief negatief. Dis baie belangrike goed wat jy moet ken as jy eksponentwette doen. So dis voorbeeld 5. Nou gaan ons deur voorbeeld 6 werk en voorbeeld 6 is ongelykhede. Nou, die vragie sê x kwadraat min x min 6 groter en gelyk aan 0. Nou ons weet 'n groter as gelyk aan teken sê vir jou dis twee antwoorde. So kom ons kyk, wat is die faktore van 6? 1 en 6, 2 en 3. Wat vir jou afgetrek 1 gee, gaan 2 en 3 wees. So jy gaan met 'n x en 'n x, 'n 3 en 'n 2. Simbole gaan verskil, die grootste een gaan die negatief kry. So jy gaan met 'n x min 3 en 'n x plus 2 werk, groter en gelyk aan 0. Nou, in potlood gaan jy x gelyk aan 3 of x gelyk aan negatief 2 kry. Nou gaan jy jou parabool teken en jy gaan 'n negatief 3 hier hê en 'n 2 hier. Dis groter as teken, so jy het twee antwoorde. So jou x kom buite en dit lyk altyd soos 'n k. So negatief 3 en 2. Nou, jou eerste een is reg hoe hy geskryf is, maar jou x moet altyd aan die linkerkant wees. So die oop kant moet na die x toe wys. En dit is dan jou antwoord. Ok, kom ons kyk na voorbeeld 7. Voorbeeld 7 gee hulle vir jou 'n breek, kleiner en gelyk aan 0. Nou, jy gaan dan die boonste kant en die onderste kant gelykstel aan 0. So jy gaan basies x plus 1 kleiner gelyk aan 0 hê en jy gaan x min 4 kleiner en gelyk aan 0 hê. So tegnies gaan jy daai verander in 'n gelyk aan teken. So jy gaan x negatief 1 kry en jy gaan die kant x gelyk aan 4 kry. Nou, op jou getallelyn, as jy jou parabool teken, gaan jy negatief 1 die kant sit en jou 4 die kant. Dis 'n kleiner as teken, so dit beteken jou x gaan in die middel kom en dit gaan soos 'n k lyk. So jou antwoord gaan negatief 1 x 4 wees. Ok? So, nou gaan jy die antwoord net so los en dit is dan jou antwoord vir voorbeeld 7. Voorbeeld 8 is los op vir x en y gelyktydig. Nou ek gaan hierdie hele bladsy half so gebruik om dit te doen. Nou om jou derde vergelykingkie uit te werk, gaan jy jou x alleen kry. So jy gaan x gelykstel aan 5 minus 2y. Nou gaan jy hierdie een instel In daai een en jy gaan skryf stel 3 in 2. So hier is vergelyking 2, dis vergelyking 1 en dis vergelyking 3. So nou gaan jy begin deur te sê 2y kwadraat minus 5 min 2y maal met y min 4 5 min 2y kwadraat is gelyk aan 8. So die een gaan bly 2y kwadraat. Hierdie gaan jy nou eers die minus hou. So 5 maal met y gaan 5y. Negatief maal positief gaan negatief 2y kwadraat min, of 'n negatief maal positief is 'n negatief, 4 maal 5 is 20, negatief maal negatief is 'n positief, 4 maal 2 is 8y. Oeh, gonna. Ek het nou hierdie een heeltemal misgelees. Kom ons maak dit gou so. So jy gaan sit met 'n negatief 4, werk eers die kwadraat uit. So jy gaan 5 min 2y, 5 min 2y gelyk aan 8 hê. So jy gaan 2y kwadraat min 5y positief 2y kwadraat, want 'n negatief maal negatief gee vir jou positief. Nou gaan jy hierdie eers uitwerk. 5 maal 5 is 25 min 10y min 10y positief 4y kwadraat gelyk aan 8. OK, kom ons skryf dit gou mooier. So 2y kwadraat min 5y plus 2y kwadraat min 4 maal met 25 min 20y plus 4y kwadraat gelyk aan 8. So kom ons maal gou daai 4 in. Negatief maal positief is 'n negatief. 4 maal 25 gaan vir jou 100 gee. Positief 80y. 4 maal negatief 4 maal 4 is 16. Y kwadraat is gelyk aan 8. So kom ons los dit dan gou op. So jy gaan sit met 'n 2y, 2y, y kwadraat, okay. Daai een, en jy gaan die 8 oorvat. So jy gaan 2, soos 4 min 16 gaan vir jou 12 y kwadraat. Jy het 'n 80 en 'n min, so jy gaan positief 75y. En dan negatief 100, negatief 8 gaan negatief 108 gelykgestel aan 0. Dan gaan jy nou jou negatief b plus minus b kwadraat min 4ac op 2a doen. So kom ons substitusie dit gou in. Jy gaan negatief b gaan 75 plus vierkantswortel 75 kwadraat min 4. A is 12, C is negatief 108. Laat ek net gou kyk. Negatief 100. As jy hom oorvat, dan word dit negatief 108. En hierdie een gaan 'n minus wees, sorry. Minus 12 is jou A-waarde. Ek wou sê ek mis 'n minus iewers. So dis minus 12 plus 75y min 108. Nou gaan jy dit skryf en dan onderaan gaan jy 2a wat weer eens min 12 is. Dan gaan jy y is gelyk aan 9 op 4. En as jy jou negatief in substitusie, gaan jy y is gelyk aan 4 kry. Nou gaan jy daai 4 in daai 2 in substitusie in 1 se plek. So jy gaan x plus 2 9 op 4 gelyk aan 5. en x plus 2, 4 is gelyk aan 5. So 2 maal met 9 op 4 gaan vir jou 9 op 2 gee. En as jy hom oorvat, gaan jy dan 5 minus answer gaan vir jou 'n half gee. En aan die kant gaan jy 6, 8, so jy gaan 8, 5, so x gaan dan vir jou min 3 gee. En dit is dan voorbeeld 7.